Hartlike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus op 'n yskoue oggend hier in Pretoria. Mens kan regtig voel dat die winter begin sy tande wys. My liewe broer en suster, ek wil nie lank praat vandag nie. Ek wil wegskop dat ons dadelik met die woord begin wat die Here op my hart kom lê. Ons praat vandag oor misleidende interpretasies van God se woord. Baie van my skoolvriende, vriendinne en familie sal aan julle kan getuig wat 'n groot skande, probleem en gemors ek in my lewe was. Ek was nie 'n ongeslypte diamant nie, ek was 'n stuk charcoal gewees, maar die Here het my kom verander. Hy het my vergewe, my bemagtig om hierdie besonderste werk vir hom te doen. As kind is ons in kerke grootgemaak. Ons het die huis van die Here geken. Ons was van die voorste lidmate in die kerk. My pa was 'n diaken, my ma 'n orgelis. Nou nog speel my ma as orgelis binne 'n gemeente. Ek het gedink ek ken die Here. Ek is 'n Christen, maar 36 jaar later het realiteit my getref. Daar's 'n absolute groot verskil om te weet van God en om sy Heilige Gees binne jou te hê. Dit is twee verskillende dinge. Ek is aangeneem en voorgestel en tog het ek gebly lewe of God nie bestaan nie, of daar nie 'n Bybel was nie. Ek het God gedien met die mond, maar nie met die hart nie. Ek was 'n hipokrit, 'n skynheilige Christen. 'n Boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Dit is absoluut die waarheid. Nêrens kon mense die Heilige Gees binne my lewe raak sien nie. My liewe boetie en sussie, daar's 'n ongelooflike groot verskil tussen aanneming en voorstelling en wanneer jy tot bekering kom. Dit is twee verskillende dinge. Niemand ken die tyd of kan verplig of in jou keelgat afforceer nie. Vra my, ek weet waarvan ek praat. Vir 36 jaar lank het ek my lewe in 'n drein afgespoel. Ek dank die Here elke dag dat hy nooit sy rug op my gedraai het nie, want dan was ek definitief hel toe gewees. In Handelinge 8 lees ons van 'n man met die naam Simon, wat net soos ek die realiteit van ons geloof ervaar het. Hy het ook gelowig geword, hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom nie? Want hy was deur sonde verstrik en deur afguns vergiftig. Dit is hoe die Bybel ons leer. Nou my liewe broer en suster, jy kan dag en nag, naweek vir naweek binne die kerkbanke sit. Jy kan kerk toe gaan, jy kan tot binne die kerk slaap. Dit maak nie van jou 'n Christen nie. Kom ek gee nog 'n voorbeeld. Jy kan binne 'n garage intrek. Jy kan dag en nag binne die garage bly. Dit maak nie van jou 'n kar nie. God kyk wat binne jou hart aangaan. Ja, die Here trek jou na hom toe volgens die woord. Jeremia 31 vers 33 en 34 en natuurlik Johannes 6 vers 37, 44, 45 en 65. Maar dit bly jou verantwoordelikheid om skriftuurlik volgens die egte suiwer evangelie van God te handel. Oor Paasnaweek het ek die voorreg gehad om na 'n hele paar preke te luister. Ek het presies geglo soos baie van ons kerke en baie van ons predikers Jesus Christus se dood het en opstanding verduidelik en verkondig het. Tot God my eendag by die trappe in my huis vermaan het. Wat is sonde? Wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? Wat sien mense as sonde? Van daardie dag af het my bediening vol stoom begin. My lewe het drasties verander. God het sy egte suiwer woord aan my geopenbaar. Baie van ons mense, Christene, weet nie eers wat sonde is nie, want niemand leer dit vir hulle nie. Hulle verstaan nie die geestelike aspek van ons geloof nie. Dit alles terwyl die woord ons hart en duidelik vermaan en waarsku om nie in sondes te bly volhard en te bly lewe nie. Daar staan geskrywe, hoor die woord wat die Here gee. Matteus 12 vers 43 tot 45, ek gaan dit vir julle lees. Wanneer 'n onrein gees uit die mens weggaan, swerf hy deur dorstreke of soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na my huis waaruit ek weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon, skoon en aan die kant.
Dan gaan haal hy 7 ander geeste nog slegter as hy self. En aan die begin, so sal dit ook gaan met die slegte mense van vandag. Verstaan jy, op die einde van die dag, hy vat nog ander geeste, nog slegter as hy self, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so 'n mens slegter daarin toe as aan die begin, en so sê die Bybel sal dit gaan met die slegte mense van vandag. Dit is een van die grootste redes hoekom ons lewens lyk soos dit lyk. Dit wat ons nou sien voor ons afspeel, is geslagte op geslagte, generasies op generasies, 'n konstante afvalligheid van die egte suiwer evangelie van God. Staan vandag saam met my op Tafelberg. Kyk na ons land. Kyk na ons mense. Doen jouself, kyk in gees. Kyk, staan op Tafelberg. Kyk na ons land, kyk na ons mense. Kan jy die Heilige Gees binne hierdie land sien? Ja of nee? Nee, my liewe broer, suster, daar is groot fout. Oral sien ek rooi ligte. Ons land val uit mekaar uit, ons mense is geestelik siek. Dit alles met tientalle verskillende kerke binne ons land onder wit, bruin en swart mense. Waar lê die probleem? Kom ek wys vir julle. Maak vir jou koppie koffie, maak vir jou koppie tee en luister baie mooi wat die Here vandag op my hart kom lê het. Jesus se grootste vyand was die kerk gewees. Hy het nie 'n gemeente, 'n kerk gehaat nie. Hy het net soos ek en baie ander boodskapper van God buite die kerk, buite die gemeente gewerk. Mense kry seer binne ons kerke, die Satan lag ons kerke uit. Verstaan my vandag baie mooi. Ek val geen kerk of geen geestelike leier aan nie. As ek op julle trap ek op die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, volgens die woord 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Die woord leer vir ons in Matteus 18 vers 15 tot 17, ekskuus tog, om met mekaar te praat as ons ongelukkig is oor iets. Maar baie van ons geestelike leiers, pastore en dominees, leiers, priesters en profete wil nie luister nie. Hulle is hoogmoedig, eiewys en hardkoppig. Niemand kan hulle iets leer nie, veral nie as jy nie soos hulle geleerd of gekwalifiseerd is nie. Net soos die hoofpriester Kajafas wil hulle nie luister nie. Satan maak hulle geestelik blind en doof vir God se woord. Dis absoluut die waarheid. Daar staan geskrywe, as een blinde ander blinde lei, val albei binne die gat of binne die sloot. En dit is absoluut die waarheid. Daar's baie bloed op julle hande. Ons kerke maak ons eie mense dood volgens die woord 1 Korintiërs 11 vers 30. Alles oor die ongepaste deelname aan die nagmaal. Christene gebruik nagmaal sonder dat daar enige sondebrys of bevryding gedoen word. Jesus het bevryding aan ons kom voorstel, my liewe broers, suster, luister baie mooi. Jesus, die seun van God, die Christus, die Messias, Immanuel, God by ons, hy het bevryding aan ons kom voorstel. Daar's 'n absolute groot verskil tussen sondebelydenis en bevryding. Dit is twee verskillende dinge. Hoor julle wat ek sê? Jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit. Vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Jesus het self demone uit mense uitgedryf. Die 72 in Lukas 10 is deur Jesus bemagtig om demone uit te dryf. Die 12 disippels in Matteus 10 vers 1 is deur Jesus bemagtig om demone uit te dryf. In Johannes 9 vers 1 tot 7 gesels Jesus met die disippels oor bevryding. Hy leer sy disippels hoe bevryding werk en waar die aanslagte vandaan kan kom. Paulus is deur Jesus bemagtig om wonderwerke en bevryding te doen. Een voorbeeld daarvan is in Handelinge 19 vers 11 en 12. Nog 'n voorbeeld is oom Derrick Prins, 'n groot gesalfde van God wat reeds die tydelike met die ewigheid verruil het. Hy was deur God bemagtig om demone uit te dryf. Net soos ek, Koert Jordaan, ook deur God bemagtig is om demone uit te dryf. Dit is absoluut skriftuurlik uit die woord van God uit. Die grootste impak en bewys van bevryding kan ons in Lukas 8 vers 26 tot 39 kry. Dit is waar Jesus Legio uit die besetene van Gadara uitdryf binne die varke in. Van daar af
was die persoon weer normaal, soos al die ander mense wat in die land gewoon het. Verstaan jy, na Jesus die bevryding, daai legio uit, die besetene van Gadara uitgedryf, was daai persoon net soos ek en jou, was normaal, soos die mense daarso, die Bybel beskryf dit vir ons. Ook, ons lees natuurlik in Handelinge 19 vers 11 tot 20, van die seuns van Skewa, wat deur 'n demoon oorweldig en geslaan is. Hoekom? Want God het hulle nie bemagtig om die werk vir hom te doen nie. Hoor julle, die Here het hulle nie bemagtig om die werk vir hom te doen nie. Jy moet jou gesag, jou autoriteit uit die hemel uit ontvang, volgens die woord, Johannes 3, vers 27, definitief, jy moet deur God bemagtiging geroep word om hierdie werk te doen. Jy kan nie uit jou eie uitpraat en optree nie, want dan is jy gedoem om tot 'n val te kom, definitief. Vroeg in my bediening, nog so by die vroeë jare, hierdie eerste 2,5 jaar van my bediening, toe ek nog geleer het, was ek eintlik maar vir 2,5 jaar in 'n leerskool. En ek kan onthou eendag toe stuur die Here ons na bevryding toe in Eldorado Park in Johannesburg. En ek sal dit nooit in my lewe vergeet. Die vroeg daai oggend toe sê die Here vir my, ek gaan nie die bevryding doen nie. Ek gaan die persoon wat saam met my werk op daai stadium, daai persoon moet die bevryding op die vrou doen wat ons bedien het in Eldorado Park. En soos dit toe is ons nou deur daar na Eldorado Park Johannesburg toe. En my liewe broer en suster, daai dag het ek gesien hoe lyk dit wanneer iemand probeer bevryding doen en hy het nie die geestelike krag in hom of is bemagtig deur God of die gesag autoriteit ontvang om bose magte uit mense uit te dryf nie. Ek het daai dag gesien hoe speel Satan kat en muis met daai persoon, wat daai persoon eenvoudig dit nie in hom het, die geestelike krag om daai boosheid uit te dryf. En op die einde van die dag, om 'n lang storie kort te maak, het ek oorgevat by die persoon en ons het bevryding op daai vrou gedoen. En daar die Here al vroeg in my bediening vir my gewys en vir my geleer dat ongelukkig die hartseer van alles is dat die persoon wat saam met my gewerk het daai stadium wolf en skaapklere was en dat hy nie bemagtig is en nie die gesag autoriteit ooit ontvang het deur die krag van die Heilige Gees om daai bose magte uit te dryf nie. En so het ek ook geleer, was alles deel van my leerskool, niemand het dit vir my geleer nie, en dit druk net op my hart om dit vir julle te vertel, want daai tyd het die Here al vir my gewys, dat sien jy, as jy nie gesag autoriteit het om dit te doen nie, as ek jou nie bemagtig en jou die opdrag gee om dit te doen nie, sal jy dit nie kan doen nie. En dit is maar net die geestelike dieptes van ons geloof, as jy nie meer melk drink in jou geloof nie, maar vleis eet in jou geloof. Maar kom ons gaan aan. Ek wens ek kan al die dominees en pastore, al die geestelike leiers, priesters en profete van ons land, selfs van die hele wêreld, saam met my, saam met ons in busse laai, as ons bevryding gaan doen op sondaars, op siekes, soos byvoorbeeld rassiste, sataniste, egbrekers, homoseksuele, hoereders, moordenaars, verkragters, diewe, afgodsdienaars ensovoorts. Op daardie dag sal julle sien hoe lyk dit as Satan deur mense manifesteer. Julle sal die rede sien hoekom dit gebeur en julle sal sien hoe word die geestelike regte van Satan binne die persoon gebreek. Julle sal ook sien hoe word die duiwel uitgedryf in die naam van Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees. Daardie dag sal realiteit jou tref. Vra my. In 2013 was ek daar. Ek weet waarvan ek praat. Dan sal die Here die Bybel voor jou oopbreek en jy sal verstaan hoe kragtig die naam van Jesus Christus werklik is. Noord, oos, suid, wes, geen bose mag kan daarteen staan nie. Ongelukkig kan ek dit nie doen nie. Ongelukkig, want die woord leer vir ons die volgende in die skrif, Matteus 4 vers 7, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Wat ek wel kan doen, is om vir julle te bid. Ek gaan tot die Vader bid, in Jesus Christus se naam, dat hy dit aan elkeen van julle sal openbaar. Die dag wanneer dit met jou gebeur, dan onthou jy vir my. Miskien sal jy op daardie dag begin luister wat God deur my na julle toe vermaan het. Die Satan met al sy bose magte is 'n realiteit. Ons beklei 'n onsigbare vyand hier buite, 'n vyand wat vir God ken, 'n vyand wat in die hemel was, 'n vyand wat homself so hoog en arrogant ag dat hy homself bo God probeer stel het. Alles hier buite gaan oor die siele
van die mens. Alles gaan oor gees. God is gees, ons moet God in gees kan aanbid. Nie alle demone is aggressief nie, dit kom in verskillende grade van aggressiwiteit. Jy glo in die Heilige Gees, ja, kan jy die Heilige Gees sien? Nee. Nou net so kom Satan en al sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geestesoog is toe. Daar staan geskryf, Efesiërs 6:12. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Die Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. Baie belangrik. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Ons mense wil glo in die Heilige Gees. Ons wil glo in God se engele, ons wil glo in die hemel, maar ons wil nie glo in Satan en al sy bose magte nie. Van hulle moet jy nie eers praat nie, want dan is jy vals en verkondig jy dwaalleer. Met alle respek. Jy weet nie waarvan jy praat nie. Om die waarheid te sê, bevraagteken ek of God jou enigstens opgeroep het. Ek ken 'n wolf in skaapklere as ek hom sien. Daar staan geskrywe, sulke mense is vals apostels. Hulle gaan oor eerlik te werk, deur voor te gee dat hulle apostels van Christus is. En geen wonder nie, Satan self doen hom voor as 'n engel van die lig. Daarom is dit ook nie snaaks dat sy dienaars hulle voordoen as mense wat die wil van God doen nie. Aan die einde sal hulle kry wat hulle vir hulle dade verdien. Vir baie van ons sogenaamde Christene of geestelike leiers beteken die volgende skrifgedeelte in God se woord absoluut niks nie. Alles gaan mos oor genade. Alles gaan mos oor die liefde. God straf nie. God word nie toornig nie. Alles wat goed is, word sleg gepraat en alles wat sleg is, word goed gepraat. Hulle verstaan dit nie, want hulle is geestelik blind en doof. Alles die werk van Satan natuurlik. Nie almal is geroep deur die Here om die egte suiwer evangelie van God te verkondig nie. Baie van hulle het hulle self opgeroep. Die woord leer vir ons die volgende. Luister baie mooi na hierdie woord. Matteus 12 vers 22 tot 30. Hulle toe 'n man wat in die mag van 'n bose gees was na Jesus toe gebring. Die man was blind en stom. Jesus het sy gebrek genees sodat hy weer kon praat en sien. En die hele menigte mense was verslaan en het gesê, is hy nie miskien die seun van Dawid nie? Die fariseërs het hiervan gehoor en gesê, hy dryf bose geeste uit alleen met die hulp van Beelzebul, die aanvoerder van die bose geeste. Jesus het egter geweet wat hulle dink en hy het vir hulle gesê, elke koninkryk wat onderling verdeeld is, gaan ten gronde. En geen stad of huis wat onderling verdeeld is, sal bly staan nie. As die Satan dan die Satan uitdryf, is hy teen homself verdeeld. Hoe kan sy ryk dan bly staan? En as ek, dis Jesus, met die Beelzebul se hulp die bose geeste uitdryf, met wie se hulp doen julle volgelinge dit dan? Julle eie volgelinge sal as julle regters optree en wys dat julle verkeerd is. Aangesien ek, dit is Jesus deur die Gees, dis die Heilige Gees van God, die bose geeste uitdryf, het die koninkryk van God inderdaad tot by julle gekom. Hoe kan iemand tog by die huis van 'n sterk man ingaan en sy goed vat as hy nie vooraf die sterk man vasbind nie? Eer dan sal hy sy huis kan beroof. Wie nie aan my kant is nie, is teen my, en wie nie saam met my die skape bymekaar maak, die jaag hulle uitmekaar. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak, dit is daar vir 'n doel en 'n rede. Net soos onderskeiding van gees ook 'n gawe van die Gees is volgens die woord 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11.
Ons moet mekaar kan bedien met ons verskillende geestelike gawes wat ons van God ontvang het. Dit is hoekom die wet en gebooie daar is, om vir ons te leer wat reg en verkeerd is in God se oë. Hoe gaan jy in elk geval weet wat sonde is as God dit nie vir ons leer, as hy dit nie vir ons wys nie? Baie kerke verkondig openlik dat die wet en gebooie van God weggeval het. Volgens hulle kan wette en genade nie mix nie. Alright, ek wil dit weer sê, volgens hulle kan wette en genade nie mix nie. Dit kan nie met mekaar opgeweeg word nie. My liewe broer en suster, luister baie mooi, dit is 'n halwe waarheid, 'n leuen uit die put van die hel uit. Hoor die woorde van Jesus, die Seun van God, die Messias, die Christus, Immanuel, God by ons. Hoor wat hy spreek, luister baie mooi. Matteus 5:17-20. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle. Die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles voleindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, om die Bybel te verstaan, moet jy kan weet hoe die duiwel aanval. Jy moet kan weet waar hy sy regte vandaan kry en hoe om sy regte te breek. Die Satan kry sy regte vanuit die wette en gebooie. Net soos in Job 1 en Job 2 word jy aangekla as jy in ongehoorsaamheid lewe. Die Satan gaan kla hel toe. Hy gebruik die wêreld met al sy lekkerny om vir my en vir jou saam met hulle in die hel in te trek. Moet dit nie toelaat nie. Lewe heilig, lewe gehoorsaam. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. In Galasiërs 6 vers 7 en 8, leer die woord vir ons, moenie julleself mislei nie, God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van die sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees, die Heilige Gees saai, sal van die Gees die ewige lewe oes. Die woord, die apostels, Jesus Christus het vir ons hart en duidelik geleer om te bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Ons moet geestelik en vleeslik gereinig word volgens die woord, 2 Korintiërs 7 vers 1. In Jakobus 5 vers 15-16 leer hy vir ons, as ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van al ons siektes en vergewe word van al ons sondes. Ons Christene doen dit nie, want dit word nie vir ons geleer binne ons kerke nie. Hoor die woorde van Petrus, luister baie mooi die woorde van Petrus, daar staan geskrywe, 2 Petrus 3 vers 14-16, daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, moet julle daaroor beywer om vlekkeloos en onberispelik voor God en in vrede met hom te lewe. En beskou die geduld wat ons Here met ons het as 'n geleentheid om gered te word. Luister baie mooi, so het ons geliefde broer Paulus immers ook met die wysheid wat aan hom gegee is aan julle geskrywe. Luister nou baie mooi. Hy skryf dit ook in al sy briewe waarin hy oor hierdie saak handel. Nou luister mooi. Daar is dinge in sy briewe wat moeilik is om te verstaan. Oningeligte en onstandvastige mense gee daaraan verkeerde uitleg, soos hulle trouens ook doen met die res van die skrif, en dit tot hulle eie ondergang, hard en duidelik. Verstaan jy, so dit wys vir my, Petrus dit het op sy pad gekom, dat mense dit nie reg verstaan nie, en dan swaai en draai sekere mense die skrif om by hulle behoeftes in te pas. Jy kan nie, hoor mooi wat ek sê, jy kan nie die Bybel sonder die stem van die Heilige Gees reg uitlê nie, jy is gedoem om tot 'n val te kom. My liewe broer en suster, as jy iets in die Bybel nie reg verstaan nie, moet jy met God gaan praat, met die Heilige Gees, jy moet kan hoor, anders dan gaan jy jou moontlik noord loop, en God wil jou eintlik oor sê.
Baie van ons geestelike leiers vat net 'n versie uit die Bybel en hardloop daarmee. Hulle verstaan nie die egte suiwer evangelie van God nie. Dit is die verskil. Dit is die verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid. Vir baie Christene is God se genade 'n lisensie om in sondes te volhard en in sondes te lewe. Ek wil vandag vir elkeen van julle sê, groot fout. Paulus sê die volgende, Romeine 3:20 en 31, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie, inteendeel deur die wet leer 'n mens wat sonde is. So as jy Jesus Christus heeltemal uit die prentjie uitvat, en jy vat die wet, en jy gehoorsaam die wet 100%, maar jy glo nie in Jesus Christus nie, kan jy nie vrygespreek word, jy gaan die koninkryk van God nie sien nie. Inteendeel deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie, ons laat die wet juist tot sy reg kom. Hard en duidelik, dit waarvoor die wet leer vir jou wat is reg en verkeerd in God se oë. Baie belangrik, maar deur jou geloof in Jesus Christus kry jy vergewing van sondes. As jou sonde bly, is daar genade, jy word nie meer met klippe doodgegooi nie. Jy kry genade, maar die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Hoeveel mense, homoseksuele mense wat voor huwelikse seks lewe en buite eg lewe, saam bly, gaan in die kerk en gebruik nagmaal, stap uit en gaan dit aan met hulle leefstyl. My liewe broer en suster, ons maak 'n bespotting van dit wat Jesus Christus aan die kruis vir ons almal kon doen. Dit hoor dit, ek sê dit, Koert Jordaan sê dit, dis hoe die Here dit op my hart lê. Dis hoekom daar oordeel oor julle kom. Maar kom ons gaan aan. Romeine 7 vers 1 vers 7 en vers 12. Julle weet broers, en ek praat met mense wat op die hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens solank as hy lewe. Wat is dan ons gevolgtrekking dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Die wet is dus heilig, en sy voorskrifte is heilig, reg en goed. My liewe broer en suster, deur een mens, Adam, het die sonde in die wêreld ingekom. Alright, deur een mens, Christus, Jesus, het die genade na die mens gekom. Ons almal word in sondes ingebore. Luister baie mooi, dat die Here druk het om dit om vir julle te gee vandag. Daar staan geskrywe, Psalms 51:7, ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaaid toe my moeder swanger geword het. Dan gee die Here nog 'n skrif, Eksodus 20, vers 2 tot 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag nie vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vader besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys my barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee, Levitikus 26, 39 tot 42. Die van julle wat daarna nog oor is, sal in die lande van julle vyande wegkwyn onder dieselfde wyd oor hulle sonde. Hulle sal ook wegkwyn onder die wroeging oor die sonde van hulle voorvaders. Hulle sal hulle sonde en die van hulle voorvaders teen my begaan het, bely. Hulle sal erken dat hulle my teengestaan het en dat ek hulle ook teengestaan het en hulle na hulle vyande se land toe gevat het om te sien of hulle dan oor hulle ongehoorsaamheid berou sal kry en hulle skuld sal erken. Wanneer hulle dit doen, sal ek die beloftes wat ek aan Jakob, aan Isak en aan Abraham gegee het, weer van krag maak. Ek sal my beloftes oor die land weer van krag maak. Baie van ons kerke, my liewe broer en suster, baie van ons geestelike leiers erken nie en glo nie aan bloedlynvloeke nie. So hulle verwerp inderwerklikheid die Ou Testament. Hulle verwerp die opdrag van Jesus Christus in Matteus 5, vers 17 tot 20. Hulle verwerp die geestelike aanslag van Satan wat deur die voorgeslagte kom. Dit het 'n ongelooflike groot impak op ons samelewing van vandag. Die woord sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ongelukkig
het baie van ons voorgeslagte betrokke geraak by oorlog, moord, selfmoord, hoerery, bloedskande, okkultes, afgodsdienste soos vrymeestery, broederbonde, Ossawa, brandwagte, roundtable, satanisme, die oproep van voorvader geesterituele, valse gelowe. My liewe broer en susters, soos hindoeïsme, boeddhisme, islam gelowe, so kan ons aangaan vir ure. Enige persoon wat God werklik lief het soos die eerste gebod, sal homself nie betrokke maak by hierdie tipe sondes nie. Dit is waar bloedlynvloeke vandaan kom. Ja, die persoon is vir sy eie sondes verantwoordelik, maar dit gee nog steeds vir Satan geestelike regte oor die bloedlyne. Baie, baie belangrik. Die woord sê bekeer, jy moet jou sondes kan bely. Nou wat sien jy as sonde? Wat sien God as sonde? Dit is hoekom jy jou Bybel moet ken. Dit is hoekom die persoon wat jou help met bevryding moet weet wat hy of sy doen. Hulle moet deur God se Heilige Gees geroep, bemagtig en gelei word deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die lam en deur jou geloof in Jesus Christus, wat die enigste weg waarheid en lewe is, ontvang jy verlossing vir al jou sondes. In geen ander naam, behalwe die naam van Jesus Christus, sal jy verlossing en vergewing van sondes ontvang nie. Daar staan geskrywe, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. Eers as die Seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees. Dit noem ons genade. Enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. In vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan en al sy bose magte. Jaar vir jaar word Paasfees gevier, maar kyk na ons land. Kyk hoe lyk ons mense. Jaar in en jaar uit doen ons dieselfde goed vir hoeveel jare in ons lewe. Kyk hoe lyk ons land. Kyk hoe lyk ons mense. Dit is mos nie reg nie. Daar staan geskrywe, die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. Ons geloof het kragteloos geword. Die woord is afgewater. Die Bybel is doodgepreek, doodgepraat. Dit het soos 'n godsdienstige ritueel geword. Die woord sê julle is soos wit geverfde grafte, wat van buite mooi lyk, maar daar binne vol doodsbene en allerhande onsuiwerheid is. So is julle ook. Van buite lyk julle vir mense vroom, maar van binne is julle vol huigelary en minagting van die wet. Hart en duidelik. Sport het vir ons mense belangriker as God geword. Ek wil dit weer sê, luister mooi. Sport het vir ons mense belangriker as God geword. Ons kinders het vir ons afgode geword. Jou kinders behoort aan die Here, nie aan jou nie. Gaan lees bietjie Matteus 18 vers 1 tot 10. Wat sê God oor die afvalligheid van kinders? Kom ons vat 'n voorbeeld, soos byvoorbeeld rugby. Dag en nag is dit net rugby. Jesus was nog eers behoorlik uit die graf uit nie, toe speel ons weer rugby. Ons mense se prioriteite is nie reg nie. Op ons Sabbatdag word daar rugby gespeel. Op Paasnaweek word daar rugby gespeel. Ons kry eenvoudig net nie genoeg nie. Niks bevredig ons behoeftes meer nie. Daar's absoluut geen respek vir God of vir sy woord nie. 'n jong dame sê vir my, maar oom, hierdie toernooie word al lankal voor die tyd beplan. Die organiseerders kan nie volgens elke geloofsinstansie in Suid-Afrika beplan of organiseer nie. Dit is maar deel van die lewe. My liewe broer en suster, weet jy wanneer word sulke tipe mense eendag wakker? Weet jy wanneer word hulle wakker? Die dag as hulle op hulle sterfbed lê, dan besef hulle hoe stupid hulle was, dat hulle nooit die regte God in hulle lewens aanbid, gedien en gehoorsaam het nie. Baie mense dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Môre pleeg hulle kinders selfmoord, of 'n geliefde kom in 'n groot motorongeluk, of daar is ernstige noodlottige siekte oor die huisgesin, of bankrotskap, of werkloosheid, of moord, diefstal en verkrachtings ensovoorts. Dan wil hulle huil, dan wil hulle weet waar God is, dan wil hulle weet hoekom God dit toelaat. Glo my, dit is absoluut die waarheid. Ek werk elke dag met sulke mense. Die woord som hulle baie mooi op. Luister, daar staan geskrywe, hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die
krag van God, van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. 2 Timoteus 3 vers 4 en 5. So as jy wil dobbel met God se genade en van Jesus se kruisdood 'n bespotting maak en maak of hy bestaan of hy lewe nie, en dit is net sportdagge, kry vir jou. Jy dobbel, jy's op jou eie. Ek was my hande in onskuld. Die woord sê Matteus 6:24, niemand kan vir 2 baase tegelyk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie God en mammon dien nie. So kan jy ook nie vir God en sport dien nie. Definitief, so kan jy ook nie vir God en sport dien nie. Ek werk daagliks met soveel hartseer en afvalligheid hier buite. Nou die dag kom 'n vrou op my pad. Nou, ja, mens moet dinge van 'n kant af kyk hoe hierdie vrou nou op my pad gekom het. Sy het op sosiale netwerke 'n absolute oproer veroorsaak omdat haar kind blykbaar wil selfmoord pleeg, is 'n tienerkind, en sy het nou almal op hol gejaag. En jy weet, ek sê altyd, jy weet, partykeer kom Satan soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brinleeu op soek na iemand om te verslind en te verskeer, en jy kry altyd daai mense wat die hele wêreld wil op hol jaag, en ek noem hulle smartvrate of Janie Jammerbaan. Verstaan jy, daai mense wat die hele wêreld moet hulle jammer kry, maar eventually kom die vrou, het nou op sosiale netwerke, het sy nou gevra vir hulp, en wie kan sy praat, en wie kan sy, en 'n ander persoon wat my ken, het my nommer vir die vrou gegee, en gesê sy moet kontak maak met my, en toe die vrou eventually nou met my kontak maak, toe stuur sy vir my e-pos met haar telefoonnommer, en ek stuur vir haar boodskap terug, en ek sê vir haar, ek moet met jou kan gesels, wanneer is dit geskiklik, werk jy, wanneer gaan dit jou pas, en sy sê nee, sy kan nie nou met my praat, sy sal terugkom na my toe. Nou, haar dogter is 'n tienerdogter wat wil selfmoord pleeg, en die meisiekind het nou al grondpad geloop, vandat sy gebore is. Dit klink of die dogter in elk geval 'n buiteegtelike kind is, so daar's 'n vloek oor die kind vir buiteegtelike kind, maar die kind is nou al van verkrachtings deur, tot dwelms, tot slegte boyfriends, en sy het op die einde van die dag nog swanger ook geword, maar in die e-pos waar daar niks gesê of dit 'n seentjie of 'n dogtertjie is, en of hulle die kind geaborteer het op die einde van die dag, wat outomaties moord in die bloedlyne ook toestaan en toelaat. Nou outomaties, vandat ek met die vrou gepraat het, probeer kontak maak, 4 weke later kom die vrou weer op my pad, en toe wil sy weer gehelp word. Nou wat outomaties gebeur het, die dogter het heel moontlik uit daai gat uitgekom, en toe het hulle nou besluit, hulle gaan nou nie meer bekommerd wees oor die kind nie, nou gaan hulle aan, en toe sy nou weer 4 weke later toe met my kontak maak en op my pad kom, toe is die kind natuurlik weer eens in daai gat. Nou my liewe broer en suster, ek het ook kinders, ek het 2 seuns, en ek wil vandag vir jou sê, as jou kind wil selfmoord pleeg, gaan jy nie 3-4 weke wag voor jy hulp soek. Ek gaan uit my pad uitgaan om die beste hulp te kry wat daar is, en dit is natuurlik Jesus Christus, maar baie mense hardloop hospitale toe, baie mense hardloop na predikante en domies toe, maar jy sal uit jou pad uitgaan om jou kind te probeer help en bystaan. Nou, die kind, weet die Here het baie dinge aan my geopenbaar oor hierdie kind, dat op die einde van die dag, die probleem lê nie net by die kind nie, dit lê by die ouers ook, want die pa is natuurlik nowhere to be seen, en 'n absolute verwerping waar daai kind weggegooi word, geen liefde van die pa of ontvang nie, en die ma's natuurlik, jy weet, daar sekere dinge wat ek nie kan verstaan nie, is dat baie kinders, as vrouens, as hulle uit die skole uitkom, dan raak hulle opstandig en rebellie, en hulle raak rebels, en jy as ouers kan hulle absoluut niks leer nie, en môre dan raak hulle swanger, of hulle val vas, wat dit aanbetref, en dan raak het natuurlik die ouers se probleme. Nou, die laaste, na 3 weke, 4 weke, kom die vrou op my pad, en sy sê, sy kan nou ongelukkig nie met my praat nie, ek moet nou maar met die ouma praat, met haar ma praat, want sy ken die hele geskiedenis, en die ma en die ouma pas nou die kind op, want die kind wil nou weer selfmoord pleeg, is 'n tienerkind. En ek geraak stil by die Here, en weet jy wat, ek kom terug na daai vrou mens toe, en ek sê vir haar, jy weet wat, die manier hoe jy optree, die manier hoe jy praat, die manier hoe jy jou probleme opskuif na jou ouers toe, vertel vir my baie wat in jou hart aangaan.
En ek werk daagliks met sulke tipe mense. Op die einde van die dag, die probleem is jy. Die probleem is nie jou kind nie. Jy moet na die partytjie toe kom, want die probleme lê by jou. Wat die Here aan my openbaar is dat daar bloedlyn vloek, nie net deur die pa kom nie, maar ook deur julle. Maar die manier hoe julle hierdie kind behandel, ek bedoel, die kind wil nou al 3 weke terug selfmoord gepleeg en jy kom 3-4 weke later by my aan. Dit vertel my net wat in jou hart aangaan. Dit vertel vir my wie en wat jy is. En op 'n einde van die dag, jy nou al die hele netwerke, sosiale netwerke kom omkrappe, mense op hol gejaag. En weet jy wat, as 'n mens hulp gee en jou hand uitsteek, dan raak jy net weg. Nou weet jy wanneer sal jy wakker word, die dag wanneer jou kind onder die klippe lê, wanneer jou kind onder die grond lê, dis wanneer baie van julle eer wakker word. En hulle vat dit nie ernstig op en die Here druk 'n skrif op my, wat ek natuurlik met jou kan deel, en dit is Matteus 18 vers 1 tot 10, daar sal jy sien, dat as jy 'n kind afvallig maak van God, dat jy gaan rekenskap gee voor die Here. Dis beter om 'n meelsteen om jou nek te hang en in die see te gaan spring, as om 'n kind afvallig te maak van God. En jy wat die ma is, en die pa wat nou weer toe besien is, gaan verantwoordelikheid vat vir die kinders. Dit is baie maklik om kinders te maak en die probleme net op te skuif na jou ma, na die ouers toe. En dit vertel my jou hart, jy kan nie met my praat, jy kan nie tyd afmaak, 3-4 weke later kom jy op my pad, en dan kan jy nie met my praat nie, ek moet met die ouma praat, want die ouma ken die geskiedenis. En weet jy wat, op die einde van die dag is daai kind uitgelewer, en daai kind betaal die prys van jou swak keuses en besluite. Dis wat, op die einde van die dag, jy het keuses en besluite gemaak sonder die Here, en op die einde van die dag betaal jou kind die prys daarvoor. En dit is ongelukkig, my liewe broer en suster, waarmee ek daagliks werk. Mense wat wil kom kat en muis met jou speel, wat nie die erns van die saak verstaan nie, maar die dag wanneer die kind onder die klippe lê, dan wil hulle moan en groan en hulle wil wonder, hoekom laat die Here toe gaan? Hoe kan die Here dit toestaan? Dan is die Here nou natuurlik die vark in die verhaal, maar toe jy die besluite gemaak het, was dit sonder die Here gedoen. Jy weet, ek hoor nou die dag 'n ander verhaal wat ek met julle wil deel, want die Here druk dit op my hart om met julle te deel. Is nou die dag hoor ek van 'n persoon wat deel is van 'n gemeente, 'n baie groot kerk in ek wil maar sê in Pretoria. Ek gaan nou nie regtig veel uitbrei wat 'n kerk dit is en waar nie, maar die persoon is deel van die gemeente en die persoon het tekens gewys van depressie en van negativiteit en dat hy homself wil vermoor, nie meer verder kan aangaan nie. Deur hierdie moeilike tyd van COVID het hy finansiëel, sy gesin, sy familie deur 'n moeilike tyd gegaan. Die tekens was daar was baie gepraat, selfs die vrou van hierdie man het gesê, maar die teken was daar, sy het nooit gedink hy sal dit doen nie, maar hy het dit gepraat, hy was negatief, hy was depress, die lewe het vir hom net eenvoudig te veel geword, en weet julle nou die dag, verstaan jy al, was die tekens daar, loop die persoon, van waar of hy ook al gaan, en die persoon het hom op die einde van die dag, by die kerk, gaan doodskiet, en jy weet wat, dit is sulke tipe dinge, dit is skoklik, en niemand praat daaroor nie, dit is goed wat die mense oor praat, ek dink, ek byt my pols af, ek dink ek maak my hele bediening toe, as so iets by my huis moet gebeur, maar dit wat gebeur, nou die persoon homself geskiet daar in die kerk, of by die kerk, in die gronde van die kerk, en dan gaan ons nou maar net aan. En dit is wat die Here vir my wys. Jy weet, as jy geestelik deur God se oë kyk, is daai siel vir God baie, baie kosbaar en belangrik. En iemand wat homself wil vermoor, wie is binne sy siel en gees? Jesus is nie daar nie. Jesus sal homself mos nie vermoor nie. Iemand wat homself nie eers lief het nie. Iemand wat homself wil doodmaak. Wie is hier binne? Satan. Verstaan jy, so die tekens was daar, die rooi ligte was daar. En ongelukkig daai geestelike leiers, daai kerke dit nie raak gesien, omdat hulle alles vleeslik kyk en nie geestelik nie. En dit is waar bevryding inkom. Op 'n einde van die dag skiet hierdie ou homself dood, en op 'n einde van die dag is dit 'n siel wat op 'n einde van die dag in die hand van die Here oorgee. Wat met hom gaan gebeur is natuurlik in die Here se hande. Maar ons kerke, ons geestelike leiers sien hierdie dinge nie raak nie. Die tekens is daar. Die tekens is daar, maar die mense wil nie luister, hulle verstaan dit nie, hulle verstaan nie hoe werk die geestelike aspek nie, en vir alles is daar, vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Daai depressie, daai negativiteit, daai gevoel in jou gees en jou hart, daai gedagtes om jouself dood te maak, my liewe broer en suster, dit kom nie
van Jesus Christus af. Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En jy, as 'n geestelike leier wat in die naam van die Here wil praat en optree, gesag en autoriteit van, jy moet bemagtig wees om hierdie tipe dinge te kan sien. Want as daai persoon die regte hulp gekry het op die regte tyd op die regte plek, was hy vandag heel moontlik op 'n baie beter plek as waar hy tans is. Dan wil ek vir julle sê, ek noem nie die kerk se name nie. Op die einde van die dag, hulle gaan voor God rekenskap gee. Die rede hoekom ek dit noem, hoekom ek daaroor praat, is omdat dit 'n siel van my Vader is. My God het daai persoon geskape, en dit is vir die Here belangrik dat ek dit openbaar, sodat julle dit kan hoor, want vir God, dit is, party mense vergeet daarvan in 'n dag en 'n week, ons vergeet nie daarvan, en elke siel is vir God belangrik. Alles, dis waaroor alles gaan hier buite, is oor die siele van die mens. Ek het in die laaste paar weke gewerk met 'n gesin, ek het nou al baie mense in my lewe bedien. Maar hierdie gesin is seker een van die gesinne wat die meeste aangeval word deur die vyand hier buitekant wat ek in my lewe gesien het. My liewe broer en suster, as ek na hierdie gesin kyk, dan sien ek hoe word hulle aangeval met karongelukke, hoe word hulle in hulle gesondheid aangeval. Dis absoluut skokkend, hoe word daai gesin een vir een aangeval in hulle gesondheid en hulle mediese kostes en die tyd wat spandeer word in hospitaal en dokters, dit is ongelooflik. Dan moet julle sien hoe is hulle aangeval in hulle finansies, hoe word hulle aangeval met hulle voertuie wat breek, groot kostes en dis absoluut skokkend en karongelukke en plaasaanvalle. My liewe broer en suster, net om vir julle so rolweg, net 'n uitsetting te gee van hierdie gesin, hierdie familie wat ek nou die laaste 2-3 weke, kyk ons kom 'n lang pad saam, en so 2 jaar se tyd terug het die mense weer eens op my pad, in my hele bediening stap ek al 'n lang pad saam met hulle, maar ek het op 'n stadium met hulle my gevra om die vrou in die 2 kinders uit die 3 uit te doop, en toe ek by hulle kom sit daai dag, toe sê ek vir die vrou, die Here wys vir my dat jy weet, daar's 'n absolute groot bloedlynvloek wat by jou manifesteer, by jou man manifesteer. Onthou, julle is 2 identiteite in vlees, maar in gees is julle een. Die Here wys vir my dat hy vir jou gewys het in 'n visioen of 'n droom, dat jy weet daar's 'n absolute groot bloedlynvloek wat deur jou man se bloedlyne kom. En dit druk ook op my hart om vir julle te sê dat julle sal moet werk maak hier aan. Daar's 'n absoluut die vrou is 'n absolute groot kind van die Here, baie lief vir die Here. Ons stap 'n lang pad saam, maar aan die man se kant is daar probleme, absolute groot bloedlynvloek, en dit is daai bloedlynvloek wat hierdie gesin en familie uitmekaar uitruk, en ek het nog nooit iets in my lewe ervaar nie. En weet jy, dit is 'n jaar en 'n half, 2 jaar terug, en eventually kom hulle nou weer op my pad in die laaste 2 en 3 weke, en nog steeds, dis absoluut skokkend hoe daai kinders aangeval word, en hulle gesondheid, en hulle finansies, op hulle boerdery, dit is absoluut skokkend. En die rede hoekom ek het vandag vir julle sê, omdat julle moet besef en weet, vir alles is daar 'n doel en 'n rede. In hulle geval is daar hard en duidelik gewys, deur die man se bloedlyne is daar absolute groot bloedlynvloek wat daar deurkom, en hulle moet werk maak daaraan. Verstaan jy? Dit moet 'n begeerte van die hart wees tussen jou en God om verlossing vry te kom daarvan. Verstaan jy, ek kan jou nie verplig om met stokke slaan en jou met klippe gooi in 'n rigting nie. Dit moet 'n begeerte van die hart wees om te sê, weet jy wat, ek wil in suiwerheid en heiligheid voor God staan. Ek wil nie 'n bloedlynvloeke, geestelike regte wat hierdie bloedlyne kom oor my lewe nie. Ek wil nie klippe en gewigte op my skouers dra van wat in die verlede is gebeur. Ja, elke persoon is verantwoordelik vir sy eie sonde, maar dit gaan oor die gees, dit gaan oor die geestelike aspekte wat 'n absolute groot rol speel, en ek sien dit ook in hierdie mense se lewens, en op die einde van die dag, elke knie sal buig, elke tong sal bely, en elke persoon moet verantwoordelikheid vat, maar ek wil julle net, ek sê dit vir julle, sodat julle kan besef en weet, wat 'n impak 'n bloedlynvloek op 'n gesin, op 'n familie het, soos ek dit ook nou met die dogter wat vir selfmoord pleeg, daai gesin wat op my pad kom, wat die Here vir my gewys het, daar's 'n absoluut groot bloedlynvloek, wat deur die pa se kant kom, maar ook met die ma. Daai kind is 'n buiteegtelike kind, en die kind is verkrag, en die kind is misbruik, en dwelms, en drank, en slegte verhoudings met aggressiewe vriende wat sy ontmoet het, boyfriends wat aggressief is, en mishandel, en abuse met woorde, en met hande.
My liewe broer en suster, ou moet partykeer die rooi ligte kan sien. Dit help jy gaan wakker word as die kind onder die klippe lê nie. Verstaan jy? En dit is wat ek ook vir hierdie vrou en haar gesin sit, wat deur hierdie absolute groot aanslag van bloedlynvloeke kom. En ek deel dit met julle omdat die Here juist vir my op my hart gedruk het om dit met julle te deel, dat julle kan sien waarmee ons werk. Ek kry nou die dag 'n jong meisiekind, nog 'n jong getroude meisiekind. En sy kom op my pad, sy sê vir my, oom, ek is so de mekaar hier buite. Ek sê vir haar, wat is die probleem? Sy sê vir my, weet jy wat, as ons kyk na varkvleis, die eet van varkvleis in die Bybel, sy het daarna leerstellings geluister van geestelike leiers, wat praat van, jy mag nie 'n varkvleis eet nie, en verstaan jy, wat hulle nou 'n leerstelling daaroor gee, en dan het sy nou al na leerstellings geluister van geestelike leier wat sê, maar jy mag dit eet, want God het Jesus Christus het alle kos rein verklaar, in die woord, in Markus, ek dink is in Markus 7 daar rond, maar op die einde van die dag, nou sit sy in sak en as, want sy het na 2 verskillende weergawes geluister van een onderwerp wat natuurlik varkvleis is, en sy is heeltemal de mekaar, want al 2 leerstellings is so naby mekaar, al 2 van haar klink reg, klink goed. En ek sê vir haar, jy weet die Here druk dit op my hart om vir haar te sê, maar weet jy wat, dit is hoekom die woord, die Bybel ook sê, dat my skape sal die herder se stem kan hoor. Verstaan jy, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie. Verstaan jy, jy moet met die Here, met God, 'n verhouding kan hê, 'n gemeenskaplike verhouding. Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Ons dien nie 'n klip nie. En dit wat belangrik is, dit waar baie Christene, my liewe broer en suster, ek is amper 9 jaar in bediening. Dit waar die grootste foute in ons Christene se lewens lê. Ek kom by baie mense wat by my kom, as hulle lief vir die Here, hulle ken hulle Bybels, hulle bid vir die Here, en sê vir hulle, maak in jou gees, maak jou oë toe, bid in gees, vra vir God in gees 'n vraag, in gees moet jy 'n antwoord van die Here af kan ontvang. Baie mense sê is 'n gedagte, baie mense sê is 'n stem binne hulle gees en hulle hart, en baie mense kan dit nie doen, en sê hulle vir my, Koert, maar ons het nie daai verhouding met God nie, en dis waar die probleem lê. Dit waar groot massiewe probleme in ons kerke lê. Ons mense loop blindelings heel moontlik noord, en eintlik wil God ons oos, en dit is so 'n jong meisiekind, wat lief is vir die Here, haar lewe lê oop, dan sit sy op sak en as, sy weet nie wat sy kan doen nie, sy weet nie wat is reg en verkeerd, en ek sê vir haar, dit waar die probleem lê, en jy moet op die einde van die dag vir die Here kan gaan bid en sê, Here, hierdie dominee of hierdie pastoor of hierdie profeet sê dit en dit en dit, hierdie ene sê dit en dit, Here, wat is die waarheid, wat is die pad wat ek moet volg? Dan moet jy in gees in jou hart met die Here verhouding hê. Dit is belangrik, God sal vir jou wys. Ek bedoel, die Bybel is die lamp vir jou voete en die lig vir jou pad, maar God sê ook, my skape sal die herder se stem kan hoor. En as jy met die Here tyd spandeer, in jou gees en jou hart met God praat, sal hy natuurlik die waarheid openbaar en jy sal weet die pad wat jy moet stap. En dit is waar baie van ons natuurlik, baie van ons Christene, baie van ons mense, ons mensdom hier buite, 'n absolute tekort het in hulle gees en hulle hart. Hulle is geestelik arm. Jy weet om Derek Prins, hy het nou al klaar die tydelike met die ewigheid verruil, maar daai oom het altyd gesê dat deliverance is for the desperate. Verstaan jy, as jy desperate, jy moet onthou, nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal jy aangeval word, en dis absoluut die waarheid. Deliverance is for the desperate. Moenie jou tyd mors met mense wat nie wil verander nie, mense wat nie wil luister nie. My liewe broer en suster, dis absoluut die waarheid. Daar is baie verskille, skeiding en dwaalleer binne ons geloof en binne ons kerke. Dit kan een van 2 redes wees, luister baie mooi. Of een van ons luister nie na die stem van die Heilige Gees nie, of ek en jy dien nie dieselfde God nie. Die kalf word van die koring geskei deur die stem van God. Die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak, en nie almal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar net hy, wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Ja, maar Koert, Jesus het die misdadiger aan die kruis vergewe. Jesus het gesê, vandag nog sal jy saam met my in die paradys wees. Sy genade is vir my genoeg. Weet jy hoekom Jesus dit vir die misdadiger kon gesê het? Weet jy hoekom? Het jy al ooit vir God, vir Vader, vir God gevra? Kom, ek gee vir jou die antwoord. Jesus het onbeperkte gawes van die Gees, van die Heilige Gees af ontvang. Hy kon sondes vergewe,
Hy kon demone uitdryf en hy kon besluit wie hemel toe gaan en wie nie. Hy was die Messias, die Christus, die seun van die allerheilige God, Immanuel, God by ons. Vir hom was en is niks onmoontlik nie. Ons kry ons gawes, ons opdragte van die Heilige Gees af, volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Ons moet mekaar kan bedien met ons geestelike gawes. Moenie met jou broek op jou knie gevang word nie. Die Satan is baie slinks. Hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Wees opreg soos duwe, versigtig soos slange. Wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan. Jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy nie met God kan praat nie. Jy moet die stem van die Heilige Gees binne jou hart kan hoor. In gees moet jy met God kan praat. Dit is so belangrik. Jy moet sy opdragte en bepalings kan gehoorsaam. Die Bybel is jou fondament, jou riglyn en jou kompas om die ewige lewe te kan behaal. Doen God nou wonderwerke en tekens? Natuurlik, beslis. Hy is gister, vandag, môre altyd dieselfde. God bly in beheer, goed of sleg. God het altyd die laaste sê, hy is nie 'n verloder nie. Baie, baie belangrik. God doen nog steeds wonderwerk. Dis hoekom ons partykeer bid sonder dat 'n persoon bevryding gedoen het. Of sonder bid ons en die Here doen nog steeds wonderwerke wat die Here daai persoon genees en aanraak. Hy doen dit nog steeds. Hy's gister, vandag, môre altyd dieselfde. Ek luister, my liewe broer en suster, skus ek praat baie, maar ek is amper klaar. Ek luister na nog 'n preek hier oor Paasnaweek. Volgens hierdie geestelike leier straf God nie glad nie. Volgens hom sal die finale dag van oordeel eers plaasvind as Jesus weer kom. So volgens hom straf God glad nie. God is liefde, God is genade, God straf nie, God kan nie toornig word nie. Jesus het al ons sondes op hom geneem, hy het in ons plek gesterwe. Foute maak ons almal, maar vir almal is daar genade. My liewe broer en suster, luister vandag baie mooi na wat ek vir julle gaan verduidelik. Luister baie mooi. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk en Satan en die Antichrist se koninkryk. Alles hier buite gaan oor die siele van die mens. Daar is 'n groot geveg aan die werk vir oorwinning tussen die twee koninkryke. God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne en bepalings van sy woord lewe nie. God kan ons nie beskerm as ons buite ons gesag en autoriteit optree nie. God kan ons ook nie beskerm as ons self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. In Job 1 en Job 2 kan jy lees hoe Satan God se kinders aankla en regte ophys in die hemel. Die genade troon van God is ook daar vir ons om genade te ontvang vir ons sondes. Maar jy kan nie in sondes wil lewe en dink God gaan jou nie straf nie. Natuurlik gaan hy jou straf. Natuurlik gaan hy vir Satan regte gee om jou aan te val. God het nie witbroodjies nie. God is nie 'n aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy is 'n Christen beteken glad nie dat God jou kan sal kies nie. God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. As God nie straf nie, waar kom siektes dan vandaan? Waar kom moorde, verkrachtings, diefstal, verdrukking ensovoorts dan vandaan? Hoekom onttrek God sy seun, sy vrug en hand van beskerming oor al ons kerke en lidmate tydens die COVID-19 epidemie? Satan het geestelike regte oor ons land en ons mense, want die Bybel word verdraai en geswaai om by menslike behoeftes in te pas. Nee, Koert, alles gaan oor genade. Jesus het klaar die prys betaal. My liewe broer en suster, as ek dit moet glo, kan ons al die Bybels in hierdie land, in hierdie wêreld op een hoop gooi en aan die brand steek, want ons almal gaan hemel toe. So ek kan 'n satanis, 'n homoseksuele, 'n reder, 'n egbreker, 'n moordenaar, 'n verkragter, 'n dief, 'n afgoddienaar ensovoorts wees. As ek in Jesus Christus glo, gaan ek hemel toe. Hoe absurd, hoe absurd. Onthou, Satan glo ook in Jesus Christus. Hy weet ook dat Jesus die seun van God is. Maak dit dat hy hemel toe gaan? Beslis nie. Jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Die woord sê hard en duidelik, gaan uit en sondig nie meer nie. Moenie opsetlik in sondes bly lewe nie. Daar staan geskrywe, die Here gee hierdie skrifte wie om vir my te gee, dat ek dit lees vir julle. 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie.
Daarmee het ek glad nie die onsedelikes en die geldgieriges en bedrieërs of afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy, sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onsedelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel, maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Alright, dit is sulke goed wat ons mense nie inneem nie. Ons verstaan nie. Ons wil nie, as jy begin tig teregwys vir man, as jy vals of jy oordeel of jy dink jy's beter of jy's hoogmoedig en al daai tipe dinge. Hier gee die woord vir jou, verwyder die sagte mense onder julle uit. Galasiërs 5 vers 19 tot 21 gee die Here ook vir julle. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risie, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al die dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die Bybel doen die praatwerk, nie eers ek lees dit in die Bybel uit. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig het hom nie gesien nie, en hy ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig, en die Seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Heilige Gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik, die kinder van God, en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer, suster, weet jy wat, die duiwel sit vir ons almal hore aan. Johannes 3:36, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Hard en duidelik. Dit is die Bybel, dit is die Bybel wat hier praat. Gaan lees bietjie Deuteronomium 28. Kyk wat staan daar. Wanneer vervloek God 'n land en wanneer seën God 'n land? Kyk dan na Suid-Afrika. Kyk na enige demokratiese stelsel hier buite. 'n Stelsel waar die hemelse God met aardse gode gelykgestel word. 'n Stelsel waar alles wat sleg is goed gepraat word en alles wat goed is sleg gepraat word. Alles onder die vaandel van menseregte. Julle slaap. Die Satan sit vir julle almal hore aan. Julle sê God straf nie. Ek was baie geseënd en voorspoedig volgens wêreldse uitkyke hier buite. Ek het van die beste karre gery en die mooiste huise gebly. Ek het geld gehad. Ek het polisse gehad. Ek het medies gehad. Ek het baie gaan uit eet. Vakansie hou, jag en visvang. Ek het alles gehad wat 'n jong man begeer het. Ek het my besigheid verloor. Hoekom? Want ek het rondgehoer, egbreek gepleeg, gesuip, geld onder die tafel gemaak, dwelms gebruik, pornografie gekyk ensovoorts. Ek was rassisties. Ek het ander mense gehaat en hulle soos honde behandel. Ek het my vrou en my kinders nie waardeer nie. Ek het gevloek soos 'n matroos. Ek was wetteloos. Ek het gejaag soos 'n besetene. Ek het geen respek vir wet en orde gehad nie. Ek praat nie eers vandag van my regering nie. Ek het nooit by Sabbatdag geheilig nie. Geld was my God. Ek was 'n skande van 'n Christen. Ek het my God se naam in oneer gebring. God het mense gebruik en mense toegelaat om my tot 'n val te bring. Dit was my eie dwaase keuse en besluite gewees. Ek kan nie vir God kwaad wees daaroor nie. Terwyl dit met my goed gaan, sou ek nie bekeer het nie. Ek sou in die hel beland het. God laat vir Satan toe om my tot 'n val te bring, omdat hy vir my lief is. Dit is hoekom God straf.
Dit is hoekom hy dit toelaat. Mense sal nie bekeer terwyl dit met hulle goed gaan nie, maar kom daar noodlot op hulle pad, of dit gaan sleg met hulle, dan bekeer hulle en draai terug na die Here toe. Kyk na jou Bybel, lees jou Bybel. God het volke en nasies op hulle knieë gebring deur oorlog, hongersnood, verdrukking en pes. God sê byvoorbeeld, hy sal ons beskerm van enige siektes. Hy sal ons bewaar. Nou hoekom bewaar God ons nie? Hoekom sterf tientalle Christene elke dag aan kanker, COVID, AIDS ensovoort binne ons hospitale? Kyk hoe word ons verkrag. Kyk hoe word ons vermoor, verdruk, besteel, gehaat. Julle weet nie waarvan julle praat nie. Ons dien die grootste God in die hele wye wêreld, maar kyk hoe lyk ons land, kyk hoe lyk ons mense. Om Angus Baggins sê 80% van hierdie land is almal Christene, maar nie almal is commit nie, en dit is absoluut die waarheid. Kyk die droogtes in die Kaap, kyk die verspoelings in KwaZulu-Natal, kyk al die brande, al die natuurrampe soos tornado's, haal, koue en bonatuurlike hitte. God praat met ons, maar die mense wil nie luister nie. Kyk hoe lewe ons, kyk hoe hoer ons rond, kyk al die homoseksualiteit, kyk al die egskeidings, kyk al die afgodsdienste en valse gelowe, kyk al die Sabbatdag onheiliging, kyk al die diefstal, verkrachtings, moorde, kyk al die aborsies, kyk al die haat. So kan ek aangaan vir ure. Dink julle God is trots op ons? Nee, my liewe broer en suster, die profeet Jesaja het die mensdom goed en reg opgesom. Daar staan geskrywe, hoor die woord van Jesaja. Hy het ons almal, hy het die mensdom goed en reg opgesom. Gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle, julle sal hoor en tog niks verstaan nie. En kyk en tog niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk, hulle oë toegemaak, sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maak nie. Die groot probleem is, ons mense wil God speel, dis die probleem. Ons wil God se werk vir hom doen. Die eie ek moet in beheer wees. Ons word verkrag, vermoor, besteel, verdruk, gehaat, vervloek ensovoort. Deur wie weet ons almal? Maar niemand vra hoekom God dit toelaat nie. Tientalle mense het hulle lewens verloor in KwaZulu-Natal. Baie mense het alles verloor. Niemand vra God hoekom hy dit toelaat nie. Daar is droogtes in die Kaap. Niemand vra hoekom God dit toelaat nie. Ons wil eerder self God speel. Ons wil eerder self duisende rande spandeer op kos en verblyf en water ensovoorts. Baie mense, my liewe broers, dit is absoluut waar. Baie mense soek jou geld. Hulle soek nie Jesus Christus nie. Hoekom sal God hierdie ramp oor KwaZulu-Natal toelaat en dan net weer van sy eie kinders se finansies gebruik om dit weer reg te maak en op die been te bring? Dit klink mos nie reg nie, man. Dit klink mos nie soos ons God nie. Ons God is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Hy is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid en ongehoorsaamheid nie. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Kyk na al my vermaanings en waarskuwings op staan op vir stand up for Jesus. Die dag as dit gebeur, dan onthou julle vir my. Gebeur gaan dit gebeur, of ek nog lewe of nie lewe nie. Ek vat volle verantwoordelikheid vir alles wat ek gesê het. Die Here in die hemel is my getuie. Baie van julle is gewaarsku. Hier's kragtig uit hierdie Bybel. Hier's 'n kragtige voorbeeld in God se Bybel wat aan elkeen van julle bewys dat God wel straf. Hoor jy wat ek sê? Ek sê dit weer. Ek gaan nou vir jou 'n voorbeeld gee. Hier's 'n kragtige voorbeeld in God se Bybel wat aan elkeen van julle bewys, elkeen van ons, dat God wel straf. Luister baie mooi. God gee dit weer vir my om vir julle te gee. Luister baie mooi. Daar staan geskrywe 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 32. Luister baie mooi. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Luister baie mooi. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. As ons onsself vooraf reg ondersoek het,
sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuigtig, gestraf, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Hard en duidelik. Die woord praat hard en duidelik, my liewe broer en suster. Tyd om te bekeer en terug te draai na die Here toe. Ondersoek jou hart. Dis wat die woord van God sê. My liewe broer en suster, ek vergelyk vandag my liggaam, jou liggaam, ons liggame met 'n glas. En ek wil vir julle wys, die Here druk dit op my hart om vandag vir julle dit so te verduidelik. Baie van ons, as ons in die lewe inkom, word ons in sondes ingebore, volgens Psalms 51 vers 7 en Exodus 20 vers 2 tot 6. Verstaan jy wat die woord sê, ek straf tot in die 3de en 4de geslag van die wat my hart maak, betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Nou baie van ons se liggame lyk soos hierdie, dis hoe ons lyk as ons gebore word. Sien jy hoe lyk hierdie water, daar lê die modder, daar lê die grond, sien jy hoe vuil is dit? Nou, wat outomaties gebeur, die dag as jy tot bekend, dis hoe jou lewe lyk, jy word in sondes ingebore met allerlei bloedlyn vloeke, en dan outomaties, soos jy nou ouer word en begin jou eie foute maak en in sondes lewe, nie God se woord gehoorsaam nie, dan sapel hierdie modderwater word nou al meer en meer, nee, tot jy die dag nou, baie van ons het tot bekering gekom. Nou as jy tot bekering kom, dan ontvang jy die Heilige Gees. Nou die Heilige Gees is skoon lewende water, wat natuurlik in hierdie glas, in jou liggaam is nou hierdie glas ingegooi, en daar ontvang jy die Heilige Gees. Nou baie van ons het die Heilige Gees ontvang, maar ons het nooit bevryding voor of tydens wat jy die Heilige Gees ontvang, dan moet daar sondebelydenis doen en bevryding gedoen word, sodat jy in suiwerheid en heiligheid kan kom, soos hierdie glas. Nou soos jy die Heilige Gees ontvang, nou ontvang jy Heilige Gees, nou moet jy suiwer en skoon gemaak kan word deur die krag van die Heilige Gees, en dit is wat ongelukkig nie in ons kerke plaasvind. Die baie van ons het die Heilige Gees ontvang, maar dit is hoe dit lyk, nog al die pad binne ons liggame. Ons is vuil en ons is vol modder. Verstaan jy, siel en gees is dit. Dis hoekom die woord sê in 2 Korintiërs 7 vers 1, jy moet vleeslik en geestelik gereinig, gesuiwer word. Verstaan, daai belofte is daar vir ieder en elk van ons, en dit is 'n tekortkoming, ek wil sê 'n kritieke fout aan die kant van ons kerke, wat dit nie gedoen word nie. Dis hoekom baie van ons het die Heilige Gees ontvang, maar jy vol modder, Satan het baie geestelike regte oor jou siel en gees, of dit nou deur jou eie sondes kom, of deur jou bloedlyne, daar's geestelike regte wat Satan om jou voete gedraai het, wat regte wat hy het, en ongelukkig ons mense, baie van ons mense weet nie wat 'n sonde nie, want dit word nie vir ons geleer nie. Nou outomaties as jy gaan en jy doen sondeblydenis, 'n bevryding, en God verlos en maak jou vry, volgens Johannes 8 vers 6, wat die woord sê, eers as die Seun jou vry gemaak het, sal jy werklik vry wees. Dan op die einde van die dag, as jy ordentlik bevryding ontvang het, en jou siel, gees en vlees is suiwer, dan moet jou liggaam so lyk. Dit is hoe dit moet lyk. Maar dan op die einde van die dag, die woord sê, bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas, gaan dan uit en sondig nie weer nie. Nou baie van ons sal byvoorbeeld nagmaal gebruik, en dan gaan ons nou maar net aan met ons homoseksualiteit, ons gaan nou maar net aan met ons voorhuwelikse seks, ons bly by mekaar sonder huwelik, buite die huwelik, maak kinders buite die eg, en ons steel, en ons is oneerlik, ons heilig nie ons Sabbat daar nie, ons verkrag, ons vermoor, ons maak dood, ons het hart in ons haat in ons harte vir ander kleur mense, vir alle kleur rasse, en weet jy wat, op die einde van die dag, as jy weer in sonde lewe, sê die woord, kom die demoon terug en hy bring 7 slegter. Op die oude van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin. En dit wat die Bybel sê, so sal dit gaan met die slegte mense van vandag. En dit wat ek wil vir julle wys, hier is die sonde, daar is jy het jou gereinig, as jy op die regte kanale deurkom, het lyk jy so. En op die oude van die dag, as jy nou weer besig is met voorhuwelikse seks, of jy heilig nie jou Sabbatdag nie, dan maak jy jou liggaam weer oop vir die sonde. Kyk, daar kom die sonde weer terug. Sien hoe lyk jou water, en môre is jy slegter daaraan toe as aan die begin. En dit is wat die Here wil hê, ek moet vandag aan julle verduidelik, dat julle dit verstaan, dat dit is hoe
die heilige lewende water lyk, suiwer lewende water van die Heilige Gees. En dis hoe jou liggaam moet lyk, siel, gees, vlees, verstand en hart, elke afdeling van jou lewe. Maar jy kan God nie met sonde behaag nie. God haat sonde. Jy sal nooit vir God met sonde behaag nie. Wat jy maai, of wat jy saai, sal jy maai. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees saai, sal die genade en die ewige lewe oes. Verstaan jy? Jy wil jou lewe op die einde van die dag, wil jy jou lewe in suiwerheid en heiligheid voor God hê. En dis waar sondebelydenis kom, dis waar bevryding inkom. My liewe broer en suster, daar kom mense partykeer op my pad, wat nie eers weet wat is sonde nie, wat die kerke leer, hulle weet nie wat sien jy as sonde, wat sien ek as sonde, wat sien God as sonde. Dis absoluut skokkend, hoe onervare, onkundig ons mense is. Dit is absoluut, en dis hoekom ons so baie kerke sien, maar as ons kyk van Tafelberg af op Suid-Afrika, dan val ons hele land uit mekaar en ons mense is geestelik siek. Jy sien Satan kapitaliseer in siel en gees, en dis hoekom hy mense misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen. Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde, so jy is 'n slaaf van Satan. En Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde, die Satan in jou, wat dit deur jou doen. En dit waar moorde en verkrachtings en diefstal en verdrukking en haat en al hierdie tipe dinge vandaan kom, is omdat ons mense tunnelvisie het. Ons kyk deur ons eie oë, ons kyk nie deur God se oë nie. Dis hoekom Romeine 8:5 sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. Definitief, dit is waar groot probleme lê. Die woord sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. My liewe broer en suster, hier's 'n hele paar kerke, 'n hele paar geestelike leiers wat die Here kan dank, dat ons hom nie op die proef mag stel nie, want ons sal hulle dwaasheid, hulle valsheid tot op die been oopgevlek het, maar die waarheid sal uitkom, al roep die klippe dit uit. Ek soek nie jou kerk nie, ek soek nie jou lidmate nie, ek soek ook nie jou geld nie, ek soek jou aandag. In my 8 jaar van bediening was ek by verskillende kerke en leraars betrokke. Vra vir enige een van hulle of ek geld gevat of aanvaar het by hulle. Vra vir hulle of ek gepreek het. Vra vir hulle of ek enige van hulle lidmate beïnvloed het. So waarlik wat daar 'n God in die hemel is, my hande is skoon. Ek skuld niemand niks nie. My hart was nog altyd opreg. My bedoelings was goed gewees. As die Heilige Gees jou stuur, is die finansies klaar in plek. Jou kos, jou blyplek, jou brandstof, jou tolhekke, alles is in plek. God maak nie foute nie. Hy doen ook nie 'n opdrag halfpad nie. Kyk maar na die bou van die tabernakel. God is in presies in alles wat hy doen. Tyd om te luister. Tyd om die Bybel weer nader te trek. Tyd om te bekeer. Tyd om terug te draai na die Here toe. As ek na jou toe kom, wil ek nie sien met wat 'n kar jy ry nie. Ek wil nie sien in watter huis jy bly of hoeveel geld of meubels jy het nie. Ek wil sien, wat doen jy vir die Here? Ek wil sien, wat doen jy vir jou ouers en jou skoonouers? Ek wil sien, wat doen jy vir jou kerk, vir jou medebroers en susters in die Here Jesus Christus? Ek wil jou war room sien, jou plek van gebed, daar waar jy Bybelstudies doen. Ek wil sien hoe jy praat, hoe jy ander mense behandel. Ek wil sien of jy God se woord onvoorwaardelik gehoorsaam, sonder enige beperkings of vereistes. Ek wil sien of jy jou regering respekteer, al het jy hulle nie vir hulle gestem nie. Dit is wie ek is. Dit is waarvoor ek kyk. Baie geestelike leiers is beroep en het hulle eie kerke, kry groot salarisse en bonusse, word daagliks ondersteun deur duisende gemeentelede ensovoorts. Vir elkeen van hulle het ek die wêreldse respek. Hoor julle wat ek vandag sê? Ek praat hard, ek is op die man af, maar ek het vir hulle die wêreldse respek. God het my bemagtig om my bedieningswerk op Facebook, Telegram, WhatsApp en YouTube te doen. Soos Jesus, Petrus, Paulus en Johannes en Jakobus, is ek deel van die buiteperde in die lewe. Die wêreld sal my haat, want ek is nie meer deel van die wêreld nie. My werk is om te praat of mense luister of nie.
Alles wat uit my mond uitkom, moet ek met die woord van God kan stafel en bevestig. Die Here word verheerlik en dit is al wat saak maak. Sonder kwalifikasies of wêreldse papiere kan ek in elk geval nie doop, trou, preek of begrawe nie. Maar soos oom Angus Bagan altyd sê, we went to the school of life, die skool van die lewe, en dit is absoluut die waarheid. Oortuig, teregwysing en vermaning gee God vir my die volgende 3 skrifte om met julle almal te deel. 2 Timoteus 2 vers 24 tot 26. 'n Dienaar van die Here moenie rusie maak nie. Inteendeel, hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om ander te leer en iemand wat onreg kan dra. Met vriendelikheid moet hy die teenstanders teregwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot nugtere insig kom en vry raak uit die vangstrik van die duiwel, waarmee hy hulle gevange gehou het om sy wil te gehoorsaam. Betekenis uitleg van daai skrif. Wees 'n voorbeeld vir ander. Wees vriendelik en moenie rusie maak nie. Wys jou teenstanders met vriendelikheid tereg, met die oë gefestig op hulle bekering. Alles is God se wil. 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Betekenis uitleg, vervolging sal daar wees. Die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer. 2 Timoteus 4, 1 tot 5. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee vol, tydig en ontydig. Weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra lyding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, voer al die pligte van jou bediening uit. Betekenis uitleg. Dit is die toestemming om ferm op te tree. Weerlê, bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee. Moenie van die waarheid wegdraai nie. Beproewing sal daar wees, maar bly jy en wees jy gehoorsaam. Hier is nog 'n vermaaning en 'n waarskuwing voor ek hierdie leerstelling afsluit. Luister baie mooi. Pas op vir die apokryfe boeke. Hoor jy? Pas op vir die apokryfe boeke. Nie alles wat daarin geskrywe staan is waar en geloofwaardig nie. Moenie alles glo wat jy daar binne kan lees of wat daar binne staan nie. Jesus se eerste wonderwerk was toe hy water in wyn verander het. Dit kan jy lees in Johannes 2 vers 11. Ek het dit ook so met die Heilige Gees gestaaf en bevestig. Bly by die oorspronklike woord en riglyne van die Hebreëus en die Griekse vertalings. Dit is die egte suiwer woord van God. Moenie van die Bybel afdwaal nie. Na Jesus die Heilige Gees ontvang het, het God hom bemagtig om wonderwerke te doen. Daar's 'n doel en 'n rede hoekom God dit so laat gebeur het. My liewe broer en suster, baie dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring. Dit het sterk op my hart gebring. Mag die Here in jou hart werk. My liewe broer en suster, dit is nie vir ons om God of Messias te speel nie. Ek kan God nie voorsê om aanjaag of my wil op hom afdwing nie. Maar ons kan in die voetspore stap wat Jesus Christus vir ons openbaar en ons kan ons kruise optel en ons kan loop en as jy nie jou kruis optel nie, gaan daai einste kruis jou verpletter. Almal van ons moet ons kruise kan optel, na onsself kyk en die pad begin stap vir die koninkryk van God. Mag die Here hierdie woord seën. Mag die Here elke saadkorrel wat in jou hart geval het, behoed, bewaar, beskerm, kunsmisse water gooi en daai lande inoes. As die saad ryp is, mag hy die proppe uit julle ore uitruk, die skille van julle oë af laat val, julle harte ontvanklik maak, julle oortuig deur die krag van die Heilige Gees, dat julle sal bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit
en sondig nie weer nie. Ek prys die Here vir die voorreg om hierdie woord te bring, 'n bytel te wees in baie mense se lewens. Is vir my absolute ere voorreg. Ek eer die Here daarvoor. Mag julle geseën wees, vrede en seën word vir almal toegewens in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.